In Koffie en Kapitaal sit ons stil vir eerlike gesprekke oor 'n koppie koffie met ons top sakelei. En natuurlik is daar altyd tyd vir 'n ligter oomblik. As jy enige iemand vir 'n koffie kon nooi, wie sou dit wees? So as ek nou vir jou moet antwoord, ek sou graag 'n koppie koffie by Novak Djokovic wil drink, want ek wil vir hom een vraag vra. Wat maak jou so taaf? Jy weet, in die Australiese Ope het in die semifinale het hy twee keer opgegooi wat hy in die handdoek opgegooi het, het weggegooi het en nog steeds daai wedstryd gewen. En dis vir my amper ikoniese mense. Jy weet, daai ons hou nie op nie, deursettingsvermoë. En 'n Afrikaanse woord beskryf dit iets goed soos hy's taaf. En dis mense van wie ek hou. Watse raad sal jy vandag aan 'n 25-jarige self gee? Maak seker jy maak 'n verskil in die lewe en moenie alles wil hê in die werk daarvoor. Jy moet hard werk. Dit is wat jou gaan bring waar jy wil wees. Okay. Wat is die mees onderskatte vaardigheid in besigheid? Weer eens is dit 'n goeie Engelse woord, attitude. Dis miskien nie 'n vaardigheid nie, maar as jy die regte houding het, gaan jy ver kom. Watter mite oor leierskap sou jy graag wil hê dat mense moet ophou in glo? Leiers is mense wat ander mense dien. Hulle is nie mense wat belangrik is wat die beste sitplek moet kry nie. Wat moet elke jong professionele mens weet oor sukses? Sukses vat baie harde werk. Koffie en Kapitaal, waar insig en inspirasie saamgebrou word. Geborg deur Capitec.